Ek wil vandag vir almal sê, vir elke Christen, elke geestelike leier hier buite, elke profeet, pas op vir misleiding. Pas op vir misleiding. Moenie jouself blind staar teen groot kerke met groot getalle lidmate nie. In Jesus se tyd was die kerk juist Jesus se grootste vyand gewees. Selfs die fariseers en die skrifgeleerdes was Jesus nie goedgesind nie. Om die waarheid te sê is Jesus gekruisig omdat hy die waarheid gepraat het en deur wie? Deur sy eie mense natuurlik. Geestelik was hulle blind en doof vir die koms van die Messias, Jesus Christus. Nou nog is daar Jode wat blind en doof gemaak word. Hulle wag nou nog vir die koms van die Messias. Hulle erken nie vir Jesus Christus as die Messias nie. Die Christus, die Seun van God nie. Hoekom? Want Satan maak hulle blind en doof. Net God en God alleen kan deurbraak en oorwinning in hulle lewens bewerkstellig. Dit is hoekom vas en gebed, my liewe broer en suster, so belangrik is. Daar's baie krag in gebed, definitief. Ons mense onderskat die krag van gebed. Nou die kaap word geskei, die kaap word van die koning geskei deur die stem van God. My liewe broer en suster, gaan lees weer daai skrif. Die kaap word van die koning, nie almal wat vir my sê Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan nie, maar almal wat die wil van God doen. En dit belang, hoe doen jy die wil van God? Om natuurlik die woord te gehoorsaam. Maar die woord sê ook, my skape sal die herder se stem kan hoor. Jy moet met God 'n verhouding kan hê. Hoe moet hy jou stuur? Hoe moet hy jou opdrag gee? Vertel, hoe wil jy om deel maak van jou huwelik en jou gesondheid, jou finansies, jou besigheid, jou werk, die pad wat jy vir die Here stap hier buite, as jy nie God se stem kan hoor nie. Dit is baie belangrik. Die kaap word van die koning skei deur die stem van God. God maak mense ontvanklik. Hy oortuig hulle deur die krag van die Heilige Gees. Bid, vas, glo en ondersteun en hoop dat God sy perfekte wil sal geskied. Verstaan jy? Dit is, jy moet bid, jy moet vas staan in geloof, jy moet die werk vir die Here doen en God sal hulle oortuig en hulle ontvanklik. Maar baie belangrik, God, my liewe broer en suster, trek mense na hom toe. Hy trek mense na hom toe. Hy gee vir my twee skrifte, die Vader gee twee skrifte wat ek met julle kan deel om dit te staaf en te bevestig. Die eerste skrif is Jeremia 31 vers 33 en 34. Ek lees dit vir julle. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vas lê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. 'N man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien, klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. Jy sien, almal sal die Here dien. Jy sal aan niemand hoef voor te om die Here te dien, want almal sal die Here dien. Vertel nou nog 'n skrif, Johannes 6 vers 37, 44, 45 en 65 lees ek vir julle. Elkeen wat die Vader vir my gee, dis Jesus wat hier praat, sal na my toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom, nooit verwerp nie. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie na my toe trek nie. En ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. By een van die profete staan daar geskrywe en hulle sal almal mense wees wat deur God geleer is. Elkeen wat na die Vader geluister en van hom geleer het, kom na my toe. Verder het hy gesê, daarom het ek vir julle gesê, niemand kan na my toe kom as die Vader dit nie aan hom gegee het nie. Jy sien my liewe broer en suster, die Here is totaal en al in beheer. Wie hy ontvanklik maak, wie hy oortuig deur die krag van die Heilige Gees. Dis God wat mense nader trek na hom toe. En daar waar die mense uitreik wat hulle na die Here toe kom, dis juist daar wat mense aan die hand moet gelei, gebid word, bemoedig word, geondersteun word, bevryding moet plaasvind, sondebelydenis moet gedoen word, sodat mense in suiwerheid en heiligheid voor die Here kan kom. God is in beheer van al daai tipe dinge. Nou, ek wil vanaf sê, hou julle oë ten alle tye op Jesus Christus en op sy koninkryk. Kolossense 3, 2 tot 4, sê die Here, rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is, nie op die dinge wat op aarde is nie, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat julle lewe is by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Is dit nie fantastiese skrifwoord daai nie? Nou, ek wil vandag vir elke Christen kind wat vandag na my luister, elke profeet en dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, elke Christen kind van God, wat vandag aanmoedig, spreek seën oor jouself uit, byvoorbeeld, verstaan, spreek seën oor jouself uit, soos byvoorbeeld Jabes, wat hy ook gedoen het, hy seën oor homself uitgespreek, hoor hierdie pragtige seën wat hy oor homself uitgespreek het, in gebed tot die Here, hoor hierso, 1 Kronieke 4 vers 10, Jabes het tot
het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort u seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder u beskerming en weerhou onhou van my, sodat geen smart my tref nie. God het laat gebeur wat hy gevra het. Verstaan jy, jy moet altyd seën oor jou lewe spreek. Dit is 'n fantastiese seën om deel te maak van jou lewe ook wat jy oor jouself spreek, selfs oor jou kinders en jou vrou of jou man. Fantastiese seën gebed daai. Nou wees eensgesind onder mekaar. Baie baie belangrik. Dis kritiek vir die Here. 1 Korintiërs 1:10 gee die Here weer vir my, vir alle Christene hier buite. Maak nie saak wie en wat jy is nie. Ek doen 'n beroep op julle almal, broers en susters. In die naam van ons Here Jesus Christus om eensgesind te wees. Daar moet geen verdeeldheid onder julle wees nie. Julle moet een wees in dieselfde gesindheid en met dieselfde oortuiging. Jy sien my liewe broer en suster, daar's partykeer verskillende weergawe van God se woord en hierdie persoon sê nee, dis so, dan gaan maak hy kerk. Hierdie ene sê nee, ek stem nie saam met jou, loop uit die kerk, dan gaan maak hy 'n ander kerk oop. Die Here hou nie daarvan nie. Jy kan na jouself luister, na ander mense en dan kan jy na die Heilige Gees luister. Dit wat die Here vandag vir elke Christen sê, maak nie saak wat jou kerkdominasie is, instansie is nie. Dit is tyd om stil te bly en te luister in jou gees, in jou hart vir die Heilige Gees sê, dat ons die pad volg wat die Heilige Gees vir ons sê. Baie, baie belangrik. Geloof by die daad voeg, dis wat belangrik is hierdie jaar. Nou, God se perfekte wil en perfekte pad is klaar uitgelê. My liewe broer en suster, God weet wat môre gebeur, wat oor 'n week gebeur, oor 'n maand gebeur, oor 'n jaar gebeur. Die Here, ons Vader in die hemel, weet wanneer Jesus Christus terugkom. So die pad is klaar uitgelê. Sy perfekte wil en pad is klaar uitgelê. Jy, wat vandag na my luister, wil in God se perfekte weer beweeg. En dis hoekom die Bybel jou kompas is, en ook dat hierdie kanaal oop is, wat jy met die Here verhouding kan hê, met God kan praat. Jy wil in God se perfekte weer wandel. As jy in sy toelaatbare wil beweeg, is waar jy die besluit te maak sonder God. Woestynwêreld is waar jy heeltemal lewe of God nie bestaan, in jou eie kop volg, en dan gaan jy bietjie woestynwêreld toe. Verstaan jy, dit is jou eie keuse natuurlik. Nou, God kan jou nie beskerm, as jy buite sy riglyne en bepalings lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag en autoriteit optree of wanneer jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg. Dis hoekom die Bybel daar is. Dan vertaal jy is vir jou eie keuses, jou eie dade, jou eie besluite is jy verantwoordelik, jy jouself. Vertaal jy, God haat sonde. Ek sê dit weer, God haat sonde. Nooit sal jy God met sonde kan behaag nie. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Alraai, God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. God haat sonde. Nou